weet niet of jullie kan zien, hier zo'n surfers in die zee. So, maar is het nogal cool dat hulle hier zo is. En ik denk dat het de eerste keer van die lockdown af dat hulle hier zo in die zee is. En dit is nogal eindelijk amazing. Dat hulle nou weer kan terug is in die zee. En hulle surfing kan doen. En dit het my nou dink, ek en Jock het so'n bietjie daaroor gepraat. Dus julle vir die mense, Jock. Hallo Henry. Hallo. En toe gesels ons al oor, dat dit is eigenlijk hulle safe place, Jock, nee? Ja, dit is waar hulle vrede vind, in een onstuimige see. In een onstuimige see, en miskien is ons plekje van vrede ook so, maar as hulle nou uit die see uitgaan, Jock, wat dan? Ja, die vraag is, is as hulle buiten oor die see kom en hy kom terug huis toe, is die onrustigheid nog steeds in hulle hart, wat hulle gehad het tydens die lockdown, vind hulle vrede daar ook net terwijl hulle surf, waar kom hulle vrede vandaan? Ja, die vraag is, waar kom je vrede vandaan? En ek dink, die surfers krijg definitief hulle peace hier so nie, dis hulle zone. Maar waar gaan ek en jy ons vrede vandaan krijg? Vandaagse thema is vrede in die storm. Wat is vrede? En waar krijg je mens vrede? Baie keer dan sal ons vir onsself sê, as ek net aanvaar kan word, door my vriende, of door my ouers, of door mense, dan sal ek rustig wees. Dan sal ek alright wees. Dan sal ek vrede hê. As ek net die ding kan kry, of daai ding kan hê, dan sal ek beter voel oor myself. Dan sal ek vrede hê. Ek wil besluit. Ek wil sê, niemand verstaan my nie. As ek in beheer is van iets, dan sal ek vrede hê. Maar waar kry jy mens regtig vrede? Jesus sê in Johannes 14 vers 27, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Kom, ek lees dit weer vir jou. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Jesus' vrede is een ander type vrede. Kijk, as jy nou na die surfers kyk, nee? Die surfers wat ek nou gister aan die see gesien het, en is amazing om hulle te sien hoe hulle daar surf, en hoe hulle in hulle zone is, en ek is seker as hulle daar in die see is, dan is hulle rustig, en dan hulle vrede. Maar as hulle uit die see uitkom huis toe, dan is het weer terug na die normale wereld toe. Dit is dieselfde vir my met fietsry, as ek teen een berg afjaag met my mountainbike, dan is ek in die zone, is lekker, ek het vrede, ek is chilled, dit is my rustig. Maar as ek terugkom by die huis, dan is het weer terug na die normale dinge toe. Maar jy sien, Jesus' vrede is 'n ander type vrede. Dit is 'n vrede wat die hele liewe tyd by jou bly. So, ek het die laatste week ook gesê, en ek wil het weer hierdie week sê, Jesus aanvaar jou. Hy het sy hart vir jou kom gee. Sy vrede kom vind jou in jou swakheid. Wat bedoel ek daarmee dat Jesus sy vrede jou kom vind in jou swakheid? Net sien, miskien as ek nou by 'n plek kom, dan moet ek nou nie noodwendig myself wees, dan moet ek nou cool wees, of 'n indruk probeer maak, of die regte klere dra, of met die regte kar aankom, of verstaan jy, wat ook al. En ek kan nie regtig my struggles wys nie. Ek kan mys nou nie wys dat ek nou bietjie onseker is, miskien oor my hare, o jyne, ek het niks hare nie. Of dat ek nou miskien so groot puisie op my kin nie, dan probeer ek, ons probeer ons swakhede wegsteek, maar by Jesus is dit anders. As ons aan hom toe gaan, dan kan ons heeltemal onsself wees. Hy ken ons swakhede, hy sien dwars deur ons, en dit, daai ding, maak dat ons vrede kan hê. En jy sien, die ding is, ons dink altyd, maar ons moet eers vir God kies. Mense sê, daar's baie paaie na God toe, maar weet jy wat? Daar is net een pad, en dis die pad van God af na ons toe. God kies ons. Luister wat staan in Johannes 15 vers 16. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies. Kom, ons gaan terug in die surfers toe.
Een van die dingen wat ik, toen ik nou op school was, met die moons, toen het die surfers hier die ding gehad, ek weet nie of hulle het nog steeds doen nie, maar hulle het so gemaakt gesê, peace man. Want hulle was ouwens wat peace gesoek het, maar toch, moet jy die rechte kleren aantrek, jy moet die rechte staf doen, jy moet die rechte kraut uithang, en dan eers krijg jy peace, nee. Maar by Jesus is het anders. Jesus' vrede is anders. So, hierso is my voorstel aan jou, om vrede te gaan soek. Gaan soek vir jou een plek, jou special plek. Noem het jou peace place, of jou stil plekkie. Vir my is het daar my garage. Vir jou, buiten die tuin, onder die boom, in die kamer, wat ook al. En, gaan elke dag naar die plek toe. Ek denk vroeg in die oggend die beste tijd. Maar, allemaal is jy soos ek. Misschien is jy anders, jou eerder van later nie, whatever. Maar ga naar die plekje toe. Je moet een ander plek wees als die plek waar je normaal weg is. Het moet een special plekje wees. Misschien een plekje waar je kers kan aansteken. Daar kan misschien altijd een Bijbel lee. Of wat ook al. En mensen moeten ook weer dat. Hulle moet je niet daar plan nie. Oe, so by the way, moet je phone op silent sit. Want weet je wat gebeur is? Ek nou daar my peace place is. En ik wil met die heren praat. Ding ding. Dan gaan naar WhatsApp. En dan denk ik, ah, oh, oké, ja, oké, interessant. En dan is mijn gedachten weg. En dan sit jy daar. En weet je wat moet jy daar doen? Je moet bid. En weet je wat is bid? Bid is om met God te praat. En dis in jou gesprek met hom, dat jy peace krijg. En weet je wat gebeur nog met die vrede? Is dat God praat met jou. En jy sit daar en jy luister na hierdie stem wat vir jou lief is. Hoe praat God met jou? Hy praat met jou door sy woord. Hy praat met jou door gevoelens. Hy moet besop vir gevoelens, want dis een dag op en die ander dag af. Hy praat met jou door die natuur, hy praat met jou door ander mense. Daar is baie maniere wat God met jou praat. Ek denk aan hierdie liedjie wat ons gesing het toe ons kinders was, en wat ek vandag nog vir die kinders by die borrelklap graag leer, met die school as ek so kom, en so, hy gaan so. Lees jou Bybel, bid elke dag, ken julle om? En jy sal groei, groei, groei. Los jou Bybel, vergeet om te bid, en jy sal krimp, krimp, krimp. Weet jy, daar is wysheid in hierdie kinderliekie. Dis regtig so. Dis precies hoe dit werk. So, as jy vrede wil hê, ware vrede wil hê, dan kan jy dit net by Jesus vind. Want Jesus het hierdie wêreld oorwin en vrede gebring. Kyk wat staan in 1 Johannes 5 vers 5. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. Ek wil afsluit deur 'n voorbeeld. Ek wil vir jou iets uit die woord uit aanhaal wat vir my vrede gee, en miskien gee dit vir jou ook vrede, en ek wil jou motiveer. Gaan soek vir jou 'n plekkie, jou stil plekkie, en gaan spandeer elke dag tyd met die Here daarso, en sy stem van aanvaarding sal so deel word van jou lewe, dat jy gaan vrede kry, oral waar jy gaan. Die gedeelte wat ek vir jou wil aanhaal, is die baie bekende, Psalm 23. Luister daarna. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters, waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie, tot die eer van sy naam. En selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feestmaal aansit teenoor my teestanders. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente van dae. Amen.